Maar het jy al vir oogend bykie rondom jou gekyk en het weer vir slag na die berg gekyk en het beginne wat hier? Huh? Het is ons wonderlik om te sien wat die Heere vir ons maak en vir ons gee en so. Maar ons is besig met die reeks en die reeks gaan oor, jy weet, dat ons vanmorgen focus en die hele reeks focus op transformatie om regtig 'n beter lewe te kan hê en die lewe in volheid hê. En ons kyk na 'n klomp goed wat partykeer in die pad staan van ons lewens, dat ons nie by die volheid van hierdie lewe kan uitkom nie. En ek wil dit vir julle so in Engels noem, want dit ruim vir my baie mooi. Ons kyk na ons hurts, ons habits en ons hang-ups. So, en die stap wat ons vanoggend gaan na kyk, is hierdie stap om te besluit, om op te hou God speel en eerste myself totaal oor te gee aan God. Nou, wat beteken dit om vanmorgen te sê, om jouself oor te gee en nie meer God te speel nie? Dit beteken, ons gaan kyk aan na, en ons gaan eers het vanoggend kyk na die tekstvers, Matteus 16 vers 25. Nou as jy jou Bybel het, Matteus 16 vers 25. Hy sê daarso, want wie sy lewe wil red, sal dit verloor, maar wie sy lewe ter wille van my verloor, sal dit vind. Net die tekstversie. Nou ons gaan vanmorgen kyk, en ek gaan dit gou vir jou op die bord gooi, en dan gaan ons aangaan, want ek wil hê, jy moet vanmorgen luister. En die drie punte waarna ons gaan kyk is, wat beteken dit om nie meer God te speel nie, maar oor te gee aan God. En dan gaan ons kyk, hoe maak jy hierdie oorgawe, en dan gaan ons kyk oor, wat moet ek doen om hierdie stap te neem? Nou, dit is die stap, het julle het neergeskryf, die wat neergeskryf, is julle weg? Is dit aan die kop, ok. So, ons gaan vanmorgen heel eers begin dan om te praat oor die self. Wat ek moet dan oorgee, is eintlik dan die self, maar miskien moet ons eers kyk, waar het hierdie self ontstaan? Want self is een moeilike ding. Nou, jou self het ontstaan, reg aan die begin, daar in jou ma se baarmoeder. Want toe jy daar was, was jy in die paradys. Alles was vir jou gegee. Onvoorwaardelik, jy hoef niks daarvoor te gedoen het nie. Veiligheid, beskerming, warmte, gerief, gemaak, voeding, alles was daar. Maar toe kom jy in hierdie wêreld in, met 'n geskreeu. En weet julle wat? Alles verander en skielik het jy baie behoeftes. Jy moet nou goed kry soos asemhaal, lig, kos. Jy het ander goed nodig net om te leef en dan het jy baie subtiele ding nodig vir hierdie oorlewing en dit is soos aanraking en teenwoordigheid. Maar jy besef dan ook in hierdie ding, dat jy mense nodig het, om dinge vir jou te doen. En weet julle, die mens, wat homself so in die posisie sit van, ek het geen hulp nodig hê, kan homself nie help, wanneer hy gebore word hê. Ons is totaal afhanklik van ander vir oorlewing. Ja, baie van ons het hierdie goedkeuring in ons lewens en die goeie gesindheid van ander mense nodig om dit te kan maak. Jy besef dat jy ook sekere dinge moet doen om te kry wat jy wil hê en een van die instrumente wat ons baie keer gebruik om goed in ons lewens te kry, reg van die begin af, is jou stem. Want jy besef, sodra jy in hierdie wêreld wil beweeg, moet jy hierdie ding gebruik om te laat dinge in jou lewe gebeur. So wanneer jy 'n behoefte het, skree jy. Kan jy onthou toe jy 'n babietjie was? En jy besef dat jou lewe afhang
om hierdie dinge te kry. Jy het hierdie mense nodig, wat vooral hierdie mense met 'n positiewe gesindheid en 'n goedkeuring in jou lewe nodig, om hierdie lewe te kan leef. Jou lewe hang af van prestasie, wat jy doen, wat jy moet doen. Jou lewe hang af van wat mense van jou dink. Jou lewe hang af van dinge wat jy in die hande moet kry. En ongelukkig het die meeste van ons mense in hierdie opvoeding het die verkeerde boodskap gekry. En hierdie boodskap is hierdie drie goed en wat ons vanmôre gaan na kyk. Hierdie drie goed wat jy baie hoog ag in jou lewe en dat jy besef jou hele lewe draai eintlik om rondom dit. En hierdie drie goed is dit wat jy doen, prestasie, wat mense van jou dink en die goed om in die hande te kry. Jy ag dit so hoog, dat dit die definisie van jou hele lewensbestaan word. Dit is waar rondom jou hele lewe gaan. Dit is waarvoor jy regtig lewe. En natuurlik begin jy aan jouself te dink, in hierdie intieme, interne prestasie, wat moet gebeur hier in jou lewe. Dit vorm baie dinge, en een slechte, en nie een zwak nie, een slechte, dat is een verskil, een slechte selfbeeld, sê, mense hou nie van my nie, wie van julle is daar? Of, so met ander woorde, dan moet fout wees met my, of slechte selfbeeld sê, weet julle wat, mense sê, ek is so okay, ek is heel alright, mense hou so baie van my, want kyk net wat doen ek, of wat besit ek, so ek is hierdie ou, hey, nee, en dan, is het al hierdie goed, waar ons selfbeeld omgebouw word, net omtrent hierdie drie aspekte in ons leven. Die probleem is so, as gevolg van die goed, dat die leven nie werk nie, as jou hele lewe daarom gaan, en die meeste van ons lewens is daarom gekoppel, dit werk nie. En soveel van ons sit ongelukkig, en jou identiteit van selfbeeld is diep verweef in hierdie faktore van jou lewe. Paulus kom, en hy sê in Galasiërs 5 vers 26, laat ons nie verwaand wees nie, mekaar uitlaat of op mekaar jaloers wees nie. Die probleem is wat Paulus hier sê, as ons as gevolg van hierdie houding, hierdie leefwyse, hierdie wat ons doen, so leef, is daar nie plek vir liefde in ons lewens nie. Die liefde ontbreek. Die lewe raak dan vir ons soos 'n kompetisie. Ek moet net my hande op hier goed kry, voordat iemand anders dit kry, so ek hardloop daarvoor. Yes, ek moet dit kry. So ons skep een lewe, baie keer dat jy het jy vrees is, want as ek jy goed kan kry en ek het dit, dan moet ek het beskerm, en ek moet het beskerm so dat niemand anders het in die ander kan kry. So ek leef gedierig in die vrees, en baie keer maak ons onsself eensaam, want ek is die hele tyd in competitie met ander mense. Ek is jaloers op mense, want hoe kan die ou dit kry? Hoe kan hy, Jesse, hoe kan hy daar sê en hy verraai, maar ek kan nie? Hoekom kan hy daar geblei, maar ek kan nie daar blei nie? Hy is toch nie slimmer as ek nie? Hy is toch nie beter as ek nie? Hy is toch nie meer opreg as ek nie? Ek gaan kerk toe, ek bid, ek lees Bybel, ek sê, selfs vir Leon is okay. So ek is alright. Hoekom werk alles net uit vir die ander mense en nie vir my nie? En dan sit ek hier met die afguns hier in my binneste, met die bitterheid. En ek voel te nagekom. Daar's mense
wat my te nakom. Jesus, as hulle my net nie so gedoop het nie. Ek het soveel verloor in hierdie stryd, in hierdie lewe wat ek leef. Dit is hoe baie van ons voel, want ons hele lewe draai om hierdie drie goed. En omdat ons ons hele lewe draai om hierdie drie goed, maak het ons ongelukkig. Ek wil vir jou vanmôre 'n vraag vra. Die kere toe jy 'n diep frustrasie en 'n pyn in jou lewe gehad het, het dit te doen met hierdie drie goed? Nie omdat jy die goed doen wat jy wil graag doen nie, maar omdat jy dit wat jy wil doen nie kan doen nie, en baie keer ook omdat jy ander mense moet die dinge doen wat jy wil hê hulle moet doen. Is dit dalk ook om jy vanmôre sit en veroorsaak het dat jy dit in 'n ongelukkigheid in jou lewe is nie? Vra 'n bietjie vir jouself hierdie vraag af. Maar natuurlik dink ons, ja maar as ek ongelukkig is, dan kan ek mos maar gaan vir terapie. Ons almal gaan tog na terapie. Dit is hoekom daar hier professionele mense is om ons te help. Kom aan, Leon. Maar jy sien nie ongelukkig, die terapie waarmee ons vandag sit, is so gefokus op die emosie van eensaamheid en verwerping, en hulle maak dat dit die negatiewe tyd, dat ons het net so kan beheer, so dat ons nou maar net weer kan aangaan met hierdie lewe, en ek kom nie by die probleem uit nie. Want jy sien, ons kom op 'n plek, waar hulle vir ons dan sê, maar hoe, jy is hier eigenlijk die middelpunt waar om dit alles gaan. Jy is die ou, jy is die persoon, so, jou hele lewens bestaan moet maar net aangaan rondom vir wat jy is, hoe jy funksioneer. Want jy sien, as ek hierdie drie dinge in my lewe in toepas, dan is ek besig om my eie geluksprogram vir my lewe te skryf. Ons wil so graag gelukkig 'n geluksprogram hê. Ons wil so graag gelukkig wees. En natuurlik verskil mense sinne van mekaar. Maar ons wil so graag in beheer wees. Ons wil so graag dat ons identiteit reg kan funksioneer en reg kan produseer in my lewe. Jy sien, ons as mans het hierdie probleem. Val as ons aftoe, dan sal ons jou vat na hierdie aspek toe van, kom ek gaan wys vir jou 'n bietjie van waar ek vandaan kom. Sien jy hierdie foto? Dis hier waar ek saam met president Zuma gestaan het toe hy golf gespeel het. Het ek die golfballetjie gevang. Sien jy, hier het ek hierdie prestasie bereik. Dis wat ek gedoen het. Sê, ek is nog ok. Maar jy sien, sodra mans by mekaar kom, en dan vra hulle mekaar, wat doen jy? Nee, ek staan maar hier. Nee, dis nie wat ek jou vra nie. Wat doen jy? Want jy sien, ons as mans wil baie keer mekaar vinnig binne 3 minute opsom, om te sien wat te saai jy teenoor my is. Dat jy nie dalk vir my 'n bedreiging is nie, dat ek dalk beter as jy kan wees. By vrouens werk het 'n bietjie anders te. By vrouens, maar onthou, dit is nie ons mense nie, dit is die die kerk waar so ander kan, nee, se mense, maar ek noem net vir julle as voorbeeld, hoor. Maar die mense se vrouens werk ook so. Hulle saais mekaar op nie deur dit wat hulle doen nie, maar deur wat hulle besit. Het jy my pragtige rok gesien? Is mooi, nee. Weet jy waar ek het gekoop? Nee, sê vir my, nee, ek gaan nie vir jou sê nie. Wat ons saais mekaar op met dit wat ons besit. Dit is hoe ons baie keer in hierdie samelewing aangaan. Wat ons vleg, ons onsself, ons geluksmanier, hierdie program, om dit so te werk vir myself. Ek dink dit is hoekom Jesus ook gesê het, dat ryk mense, en daar is niks verkeerd om ryk te wees, jy moet nie my verkeerd verstaan nie, maar hy sê, dit is baie moeilik vir ryk mens, om sy lewe te deel, en sy lewe te bevind. Wat jy sien, as ons geld het, dan kom ons nooit op 'n plek waar ons
daar op die grond neergeslaan word nie. Want jy sien, as ons geld het, dan vlug ons vir al hierdie goed wat eintlik ons pla. Ons gaan na terapeute toe, ons gaan op vakanties, ons doen al hierdie dinge om onszelf gelukkig te maak. So bel die skoolhoof en sê vir die persoon, meneer, jou seun het iets gevat by die skool wat nie aan hom behoort nie. Die ouers kom daar en hulle vat die ouetjie en hulle is verskriklik ongelukkig en hulle kom by die huis en hulle sê, wat het jy aangevang? En in die gesprek kom hulle achter dat die ouetjie eintlik maar nou net gevat het want hy soek aandag. En omdat hy aandag soek, besef die pa, maar is omdat hy so te veel werk en dat hy te min by die huis is. En om hierdie ding reg te maak, vat hy hom gauw vir Walt Disney toe, daar so in Europa, vir die lang naweek, en sê vir hom, as ons by die huis kom, ek koop ek vir jou, so my PlayStation. Wat jy sien, so maak ons baie keer, om ons probleme op te patch. En ons vlug maar net van die een probleem na die ander toe. Jesus sê, so lewe werk nie. Daar in die gedeelte wat ons nou gelees het, in Matteus 16 vers 25 sê hy, as jy jou lewe wil red, dan gaan jy dit verloor. Die woord red het niks te doen met die hemel nie, want ons dink dit het met die hemel te doen, niks daarmee te doen nie. Die woord in die grondtaal beteken, as ek vir myself 'n lewe probeer bou, as ek vir my 'n lewe skep, deur my besittings, 'n lewe bou deur wat mense van my dink, deur 'n lewe te bou, 'n lewe te skep, deur mense te probeer beïnvloed, om goed te doen wat ek wil hê hulle moet doen, dan verloor ek my lewe. Die betekenis daar so, zoe, dit beteken to save, to healing a sound mind. Dit is om daai die lewe te probeer kry. En Jesus sê, dit gaan jy verloor. Dis wat jy verloor. Wat jy sien, ons moet op 'n plek kom waar ons vir Jesus in die stoel sit om ons lewens te bestuur. Ons moet aan een kant staan, ons moet uitklim sodat hy beheer kan neem van my en jou lewe. Ons moet ophou probeer om God te speel. Want solank as wat ons probeer om God te speel, gaan ons lewens nie uitwerk nie. Want ons is nie God nie. Paulus kom en dan sê hy, dis wat ek gedoen het. Ek is gekruisig saam met Jesus Christus. Want dis nie meer ek wat leef nie. Met ander woorde, hy sê, hierdie mens wat ek geleef het, hierdie lewe wat ek geleef het, is 'n ou mens. Hy is gekruisig. Nou is daar 'n nuwe mens wat leef. Nou, wat is hierdie nuwe mens wat leef? Dit is 'n mens, is 'n self, wat gekoppel is aan God. Dis die nuwe mens. Om te sê, nou leef ek hier. Daai lewe, wat ek probeer uitwerk het, dit leef nie meer nie, maar is gekoppel. Met ander woord, dis nie meer ek wat die bron van myself is nie, van my identiteit is, en van wat vir voorsiening nie. Nee, Here, U is my lewe. U is die bron wat voorsien. U is die een wat gee. Filippense 4 vers 19 sê, dat God sal al my behoeftes dan wat ek het, vervul. Dis nie meer ek wat het hoef te doen nie. Dis nie meer ek wat moet worry nie. Dit is God wat in beheer is. Ek draai na hom toe. So my geluksprogram is dan om te besluit om hom te volg.
Want as my geluk nie meer gekoppel aan wat mense van my dink nie, is nie meer gekoppel aan wat ek besit nie, is nie meer gekoppel aan my prestasies nie, maar is gekoppel omdat ek weet wie ek is in Christus. En daarom kan ek leef, en dan kom ek op 'n plek, waar dit nie meer gaan oor wat ander mense van my dink, of wat ander mense van my sê, en wat ander mense van my doen nie, maar wat Christus van my sê, en wat Christus van my doen, en waar Christus my heen lei. En dan, wanneer ons bid, en dan sê, Here, ek wil op julle oor, wie van julle bid met vrymoedigheid om te sê, Here, laat U wil geskied. Tyk jy, maar jy, as jy wil geskiet, sê nou maar, jy stuur my China toe. Gaan ek nog steeds bid, jy laat jy wil geskiet. Wees nou eerlik. Die ding is, ons moet op 'n plek kom in Godse verhouding, en dit is waar ons moet in 'n journey saam met hom stap. Om vir hom dan te sê, en om te vertrou, om te sê, Here, laat U wil, maak jy saak wat dit is, geskied. En dan kom ek op 'n plek, want weet julle wat, in almal van ons plek moet daar 'n plek wees, waar ons hierdie oorgawe gemaak het, hierdie verandering, dit was hierdie een groot gebeurtenis in jou lewe. Ek kan my nou onthou, dit was omtrent toe ek, 10 jaar oud was in die sonnaarskools in klas. Nou die tyd, was ek so, jy weet, jy is so opgeveer vir die Here, dat jy baie keer dom dinge doen. Want jy wil net vir allemaal vertel, nou wat ons gedoen het, daar loop ek in my maaikies, waar ek geblei het, café toe, daar loop jy oor die brug, maar sing ons klippad Christelike liedjies, en ons wil jy allemaal moet weet, dat so die oorgawe in ons lewe gewerk het, in my lewe gewerk het. Maar weet julle wat, dit is nie net dan die een oorgawe, waar God vanmorgen sê, waar ons moet verandering moet bring. Dit moet 'n proses wees, want soos wat ek in 'n verhouding met God loop, ek kom en dan sê, maar weet jy wat, die ding in jou lewe is ook 'n probleem, wat verander moet word, dat jy moet toelaat, dat ek beheer neem oor jou lewe. En so moet ons stap, en ons moet bereid wees, om onsself hoop te maak, dat God kan in my lewe insien, so dat hy in my lewe kan belê. So die self moet elke dag op 'n plek kom, soos wat Paulus kom om te sê, ek kruisig dit. Wat baie keer, jy weet, as daar dinge in ons lewens gebeur, dan wil ons eerder die geestelike baadjie uittrek, nê? Want het jy gesien hoe daai ou voor my ingery vanoggend? Het jy gesien hoe daai regering amptenaar my geld gesteel. Dis wanneer ons dan moet sê, Here, dis nie ek nie, U is in beheer, want ek is gekruisig. Dit maak nie saakie, want U is in beheer. Dis 'n ander soort van lewe, nê? Dis anders om so te kyk en te beleef, wat dan God in jou lewe wil toepas. En ek wil jou vanmorgen uitnooi, om te sê, Here, ek weet, daar is dinge in my lewe, waar U nie die bestuurder in my lewe is nie. Maar ek wil toelaat, dat U die bestuurder in my lewe word. Jy weet wat dit is, die ding wat jy vashang, dit is myne. Vanmorgen sê die Here, los, sodat dit myne kan word, sodat ek kan beheer kan word. Want jy weet, die dinge wat jy vashou, wat jy sê, is myne, bring net frustrasie en ongeluk in jou lewe. Los dit, dat God beheer kan neem. So ek wil gebed doen, en jy vanmorgen mans genoeg, vrou genoeg kan wees, om te sê, die ding, ek sal nie laat allemaal belei vanmorgen, wat die ding is nie. Maar jy weet wat het is. Te sê, jy, ek gaan dit oorgee, saam met my te staan, dat ek vir jou gebed doen nie. Wie sal saam met my staan volgend? En ek staan eerste, en ek het ook goed wat ek moet oorgee aan God, vanmorgen. Here, ek kom vanmorgen,
En ek bid vanmorgen vir elkeen wat volgend hier is, Heere, want sê, die self, die goed wat ek so vasthou, die drie aspekte in my lewe, wat so belangrik geword het, daai lewe, gee ek oor vanmorgen. Daai iets wat ek so vasthou, wat maak, dat ek so graag in beheer wil wees, wil ek om vanmorgen sê, ek los dit, dat Jesus Christus, die beheer, die bron, van my lewe sal word. En ek wil bid jou, dat jy vir ons op hierdie pad sal vat, dat ons sal leer, en dat ons sal ontdek, om meer afhanklik, van u te word. Verander ons, waarmee ons in hierdie reeks is, om meer afhanklik van God te word, om meer God te vertrou in ons lewens. En ek dank u daarvoor. Amen.